Baie dankbaar vir die meelewing en die betrokkenheid. Dis mos maar ons almal se gemeente, nê? Dis ons dienswerk, dis ons getuienis in die wêreld en dit is ons voorreg om in diens van die Here te kan staan. So saam met mekaar. Vou ons ons hande by mekaar in, vat ons met mekaar hande en loop ons hierdie uitdaging tegemoet. Nou, in die eerstkomende week natuurlik is daar altyd weer allerlei aktiwiteite wat hier in rondom die gemeente plaasvind. Dankie ook vir die voorbereiding in die verband. Eerstkomende Sondagoggend, dit is nou wel lang naweek, maar hier is 'n erediens en dis maar net 'n uur of wat, so as jy nie weggaan nie, sal dit fenomenaal wees as jy wil kom. Ons wil gesels oor 'n saak wat deur op ons hart gelê het. Ons glo dis 'n strategiese woord en ons sal baie dankbaar wees as jy tog wel ook Sondag se erediens kan bywoon. Daarmee saam, die 5de Oktober, die eerste Sondag in Oktober, ons doopvieringsgeleentheid net na die oggenddiens, 'n geleentheid vir jou as volwassene om net getuienis te lewer van dit wat die Here in jou lewe gedoen het. Gee asseblief jou naam by die inligtingstoonbank. En dan eerskomende Sondag het ons dan ook die promosiegeleentheid of die bevorderingsgeleentheid of die graderingsgeleentheid van ons mense wat die disipelskapskursus dan ook weer die volgende reekse voltooi het. En ons sê vir hulle sommer nou alreeds baie, baie geluk, gaan 'n mooi geleentheid wees en maak jouself dan so lank gereed om dan ook beskikbaar te raak en betrokke te raak by die volgende reeks. Dalk het jy nog glad nie ingeskryf nie, die eerste en die tweede reeks is beskikbaar en ons gaan eerdags ook 'n derde reeks in disipelskap beskikbaar hê.